kyk na die groot ontbyt en is vanoggend my voorreg om vir professor Dirk Coetzee van UNISA hier by ons te verwelkom, so via Zoom, en dit om 'n politieke oorsig met ons te deel. Goeiemôre prof en hartlik welkom. Goeiemôre, Elsa, baie dankie. Prof, ek wil baie graag begin met oud-president Jacob Zuma en die jongste verwikkelinge, maar ek dink ek wil ook 'n tree terugneem en vra, wat is prof se mening na aanleiding van hoe dinge tot dusver uitgespeel het? Wel, dit het nie op 'n baie goeie manier uitgespeel nie. Dit is nie iets wat, denk ek, wat soos wat dit beplan is, dat dit werklik is wat ontwikkel het nie. Denk een van die groot probleme wat ontstaan het, wat baie te wachte was, is dat president Zuma gaan dit nie net eenvoudig aanvaar nie, en gaan hom nie self oorhandig aan die polisie om hom uiteindelik na gevangenis te neem. Ek denk ons het allemaal geweet dat hy is 'n vegter tot by die einde, dat hy enige rechtsoptie wat daar moontlik kan bestaan, dat hy dit gaan gebruik. En dit het hy, het ons gister bijvoorbeeld gesien, is hy bezig om tot die absolute maximum te gebruik. Terselfde tyd wat ons gesien het by Nkandla oor die naweek, het baie mense ontstel. Ek dink dit is een van die, na my mening, een van die belangrike punte wat ter sprake gekom het, is die feit dat daar soveel mense met 'n kamofleerdrag was, wat sê hulle is, was deel van hom kontroversieswe, as veterane. En dat dit die idee van druk en selfs bedreiging van geweld het baie prominent gewees in die tyd. Boonbehalwe die noodregulasies wat nie nagekom is nie, maar ek dink as mens meer kyk spesifiek aan die optrede van hierdie groepering, ek dink wat die mens daar gesien het, is dat president Zuma en hy self het hierdie groepering gevorm. Dis nie iets wat vanaf die 1990s afkom nie. Dat dit gebruik word, sommige sê, as amper 'n persoonlike militia. Maar dit is dieselfde tyd word dit ook gebruik om definitief intimiderend te wees. Nou ons het gesien dat die Nasionale Uitvoerende Komitee van die ANC, ek dink deels as gevolg daarvan, uiteindelik nie vergader het nie. En dat ander aspekte ook nie werklik kon realiseer nie. En byvoorbeeld die rol wat die lede van die Nasionale Uitvoerende Komitee moes speel, wat daar gewees het. Die feit dat politici, soos die voorsitter van die provinsie, Sikalala, hy daarna toe gekom het, saam met ander figure, selfs Ys Magashule, wat die indruk probeer skep het, maar hierdie is een proses wat in 'n politieke richting gedruk moet word, vir sogenaamde politieke oplossing. Wat natuurlik ook hoogst problematies is, want dit beteken, dit gaan dan moet lei daarna dat toegewings gemaakt moet word aan die kant van die regsproses. En dis iets wat president Ramaphosa na my mening onder geen omstandighede wil toelaat nie. Prof, ek wil vir 'n oomblik stilstaan daarby, want ek weet, ek het gister tydens die koerant en media bespreking verwys na die feit dat het nou maar voel asof Zuma altyd een of ander skuivergat vind, en weer eens daai tipe van gevoel van onantastbaarheid na aanleiding van die feit dat die mens die verwikkelinge dophou. So my vraag is, wat is die effek weer eens wat het kan hê op die vertroue van Suid-Afrikaners in die regstelsel en hoe dinge veronderstel is om te gebeur? Wel, ek dink ons op hierdie stadium is dit natuurlik hangende, want die uitspraak van gister se saak word nou as Vrydagoggend bekend gemaak. Terselfde tyd is volgende maandag is die grondwetlike hof se saak word dan vandaan plaas. En ons weet nie hoe lank dit gaan neem vir daardie uitspraak. Maar ek dink, ja, totdat daar 'n uitspraak is, is daar onsekerheid. Ek dink die publiek in die algemeen sal wonder, maar is dit die moeite werd om deur so 'n proses te gaan? Want hoe bindend is dit? Hoe afdwingbaar is dit? Tot watter mate is die oppergesag van die reg, word dit uiteindelik erken en word dit nagekom? Ek dink sodra as wat ons die finale uitspraak gee van die grondwetlike hof, en my verwagting is dat hulle nie aan hulle uitspraak gaan verander nie. En dat dit weer sal daarop sal neerkom op 'n bevestiging dat president Ramaphosa Zuma wel gevangenisstraf gekry het. En as dit dan tot die punt kom waar dit geïmplementeer moet word, dan gaan dit baie afhang van
wat die geloofwaardigheid van die hof en die rechtsstelsel en die politiestelsel, die strafrechtelijke stelsel in het algemeen in Zuid-Afrika gaan wees. As een mens misschien net bijvoorbeeld een beetje terugstaan na die tijd toe die grondwetlijke hof hulle uitspraak aangekondigd het, was baie mense baie optimistisch daarover geweest. We gesê, wel, dit is een erkenning van die oppergezag van die recht. Dit is een erkenning dat allemaal van ons is gelijk voor die hof en geen persoon, insluitend president Zuma of enige ander president, is verhewe bo die recht of word op een speciale manier hanteer. En ek dink ons sal waarschijnlijk teruggaan na daardie posisie, dat hierdie interim periode is wat president Zuma geleenthede nou gebruik. En ek dink mens moet dit ook sê, is dat hy tree nie ongrondwetlik op nie, hy tree nie onwettig op nie. Dit is alles aspekte wat ons rechtsstelsel wel toelaat. So om te sê hy mag dit nie doen nie, sou tot sy nadeel gewees het. Al is dit dat het lyk asof dit sloer en asof het in 'n sekere sin oneffektief is. Miskien net om so 'n kantaantekening te maak hieroor. As iemand in byvoorbeeld die Amerikaanse stelsel tot dood veroordeel word, neem het gewoonlik omtrent 10 jaar voordat dit geïmplementeer word, in het gemiddeld, as gevolg van al die verskillende appelle wat ter sprake is. So dis nie asof dit iets unieks aan Suid-Afrika is, dat as die rechtsstelsel baie prominent in een sekere proces is, nou in ons politieke stelsel, dat dit noodwendig beteken dat ons uitermate langdradig daarmee is. In die meeste stelsels wat die opgesag van die recht erken, saam met die erkenning van die rechte van individue, ongelukkig, sal baie mense sê, is dit wat dan die gevolg daarvan is. En het is ook om ons soveel waardering vir prof se insig ook het, maar goed, wanneer een mens iets soos die faksiegevegte in ag neem, waar sou prof sê staan die ANC op die oomblik? Ek dink ten spyte van die visuele aspek wat ons sien, ne, wat ons sien op die skerms op televisie en wat ons ook hoor van die persone, byvoorbeeld die persconferentie van president Zuma, dit wat ons gesien het van Ysma Kusule wat daar is en gepraat het, wat duidelik nie sy die beperkings op hom wat die ANC geplaas het nagekom het nie, dan lyk dit asof daar 'n baie prominente terugbeklei van die kant van die Zuma en die Makosule kant is. Maar dis in 'n sekere sin 'n kunstmatige situasie. Die ander ding wat ek dink wat die mens moet in ag neem is dat dis beperk tot 'n gebied rondom Nkandla en Durban. Die res van Suid-Afrika word nie direk daardeur geraak nie. Ek en jy en baie ander mense kyk daarna, is hoogs geïnteresseerd hierin. En dit maak op ons indruk in terme van die oorhoofse persepsie wat ons het oor wat besig is om plaas te vind. Maar in terme van wat die politiek op die grond, is dit beperk tot 'n baie klein gedeelte van Suid-Afrika. So om te sê dat Suid-Afrika as geheel, as 'n land, in 'n krisis is, sou ek sê is verkeerd. Om te dink dat daar 'n soort van 'n opstand is wat besig is om plaas te vind, komende van die radikale ekonomiese transformatiegroepering, is ook verkeerd. Om te dink dat die rechtsstelsel op die punt is om in mekaar te val, is ook verkeerd. Dit is nie een van die aspekte, is die realiteit waarmee ons leef. Nou, as een mens dit in ag neem, dan beteken dit dat die terugveg eintlik 'n soort van 'n kunstmatige teenwoordigheid op die oomblik het. Ons sien dit op die skerms, op televisie, ons hoor daarvan, ons lees daarvan, maar dit is nie verteenwoordigend van die totale Suid-Afrikaanse omstandighede. Dis ook nie verteenwoordigend van die totale ANC nie. Want in baie ander provinsies waar die ANC besig is met hulle verskillende prosesse van nominering van kandidate vir die plaaslike verkiesings, vir die verkiesings van provinsiale of streeksleiers, is hierdie aspek nie werklike faktor. So ek dink wat ek dus eintlik deur dit alles probeer sê, is dat die posisie in die ANC het nie werklik verander nie. President Ramaphosa is in 'n baie besliste, dominante posisie. En hy is steeds besig om stelselmatig, incrementeel dit te versterk. As besluite wat die afgelope tyd geneem is, wat belangrik is en wat aandui, dat sy standpunte makkeliker en makkeliker
besig is om geïmplementeerd te worden of aanvaard te worden, eerstens, is bijvoorbeeld die gedeeltelijke privatisering van SAL, wat voor die linkerkant in die ANC totaal onaanvaardbaar is. Die schepping van een nieuwe havenoverheid binnen Transnet, wat bezig is om groter effectiviteit tot stand te brengen, maar wat terzelfde tijd weer eens diversificering veroorzaakt, wat tegenstrijdig is met de ANC's algemene filosofie van gecentraliseerde beheer. Die hele kwestie rondom die energie in de industrie, die feit dat dat nou 100 miljoenwatt, megawatt opgewekt kan worden zonder enige licensiering, is direct tegenstrijdig met die minister Mantashe, zowel als die linkerkant, wat ook voelt is een vorm van privatisering. Die opzij staan van ledenpersonen zoals Ysma Gesule en baie ander, wat definitief president Ramaphosa se agenda is. So as die mens dit alles bij elkaar staan, dan is het moeilijk om te sê president Ramaphosa is nie in die dominante positie in die ANC nie. Prof, ek sien uit na die rest van hierdie gesprek, want ek wil bitter graag uitkom by die onlangs gebeure van die openbare beskermer en dan later so 'n bietjie nuus rakende Eswatini en die situasie daar. So bly gerus ingeskakel vir die rest van vanoggend se politieke gesprek. Ons gaan nou voort met vanoggend se politieke oorsig en dit met professor Dirk Kotse van die Departement Politieke Wetenskappe by UNISA. Prof, weer eens welkom en ek wil sommer dadelik voortgaan met die rest van die gesprek. Ons het nou vir baie lank gefokus op oud-president Jacob Zuma en die jongste verwikkelinge. Net voordat ek aanbeweeg na die openbare beskermer Busisiwe Mkwebane toe, wil ek ook net uitkom by bedankings wat ook die gevolg is na aanleiding van die korrupsie en die verwikkelinge rakende Zuma binne die ANC. Wanneer 'n mens byvoorbeeld kyk na die stap wat iemand soos Lennet Max geneem het, wat is prof se mening daaroor? Ja, ek dink die kwestie rondom korrupsie in die algemeen en die wyse waarop die ANC baie nog op 'n wydverspreide basis gesien word as nie sterk genoeg teen korrupsie nie. En die feit dat ons natuurlik besig is om te beweeg na 'n volgende verkiesing toe, as dit gaan plaasvind, en nie uitgestel word nie, beteken dat mense nou hulle self begin weer positioneer. Iemand soos Lennet Max was nou al in verskillende posisies, was in die DA, nou was den ANC nou terug by die DA, soos ek dit verstaan. Dis die type van goed wat mens sien rondom periodes van verkiesings. Dit skep geleenthede, maar terselfdertyd is dit ook 'n stap wat geneem word deur mense om hulle self uit te spreek teen sekere praktyke in die ANC, en dis nie net korrupsie nie, maar daar is baie ander probleme binne die ANC ook. Daar is byvoorbeeld die wyse waarop die interne werking van die ANC plaasvind, hoe daar selfs vorms van intimidasie is in die wyse waarop takke funksioneer, hoe sommige baie takke, wat in enige party se basis is, waarvandaan byvoorbeeld nominasies kom, waarvandaan besluite oor konferensies kom, die aanwysing van afgevaardigdes, al daardie aspekte, en dit gee die ANC toe, is hoogst problematies, en dat hulle praat van 'n vernuwing sowel as 'n hereniging binne die ANC. Ek dink dit was gister, was daar 'n redelik omvattende onderhoud gewees met Jesse Duarte hieroor, en as sy so 'n bietjie gedruk word, dan kom dit baie duidelik uit, dat hulle is hoogst bekommerd oor die rigting waarin die ANC beweeg, want dit is word gesien, daar's te veel mense wat net uiters opportunisties is, wat binne die ANC probeer funksioneer, omdat hulle weet, daar's die geleentheid van om in posisies te kom uiteindelik, as raadslede nou, of selfs dan aan die ander kant, om aan die regering kontrakte te verskaf. Ek dink dis een van, boonbehalwe die korrupsie element, die feit dat die privaat dimensie van dienste lewer binne die openbare sektor, dat kontrakteurs gebruik moet word vir omtrent die oorgrote meerderheid van funksies wat die staat moet vervul, dat dit op sigself 'n wanbalans skep wat tot groot geleenthede vir wanpraktyke lei. Ek dink dis iets wat 'n tweesnydende swaard is. Dis iets wat aan die een kant baie mense wat meer van 'n vrye markbenadering wil hê, wat hulle ten gunste daarvan is,
maar dit skep dan al die geleenthede van misbruik. So ek dink ons het 'n openbare debat rondom dit definitief nodig oor wat moet die aard wees van regering en tot watter mate moet die regering self kapasiteit hê en tot watter mate die privaat sektor op gesteun moet word om ondersteuning te gee aan die regering of die staat in die algemeen. En dis waar die ANC se mense binne die ANC ek dink besig is om dit te misbruik. En daarom is dit iets wat ek persoonlik dink wat vorentoe baie beslis aandag sal moet kry. Prof, net kortliks en vinnig, kom ons verwys dit na die onlangse groot nuus rakende die openbare beskermer Busisiwe Mqwebane. Ja, dis nou weer eens 'n geleentheid gewees wat sy baie seer gekry het wat baie negatief vir haar is vir haar openbare beeld. Saam daarmee is natuurlik die proses binne die parlement wat op die oomblik 'n bietjie op die ys geplaas is omdat sy ook haar eie hofsaak het wat uit twee dele bestaan het waarin sy die konstitusionaliteit van die prosedure bevraagteken of die reëls wat gedeur die parlement geformuleer is. Maar sodras wat dit afgehandel is en hoogs waarskynlik sal sy nie dat dit nie ten gunste van haar wees nie, gaan dit beteken dat die parlementêre proses weer moet voortgaan. Ek dink wat die moontlike uitslag van daardie proses is hoogs waarskynlik gaan dit teen haar wees, want dit vereis 'n 2/3 meerderheid in die nasionale vergadering. En so dit gaan baie afhang waar die ANC hulle gaan positioneer. Op die oomblik is die ANC in 'n groot mate, lyk dit vir my, ten gunste daarvan dat sy onthef moet word van haar pos. Die DA is natuurlik baie sterk ten gunste daarvan, dit is hulle mosie. En dis eintlik die komplikasie, is die feit dat die inisiatief van die DA se kant kom en dat dit vereis dat die ANC 'n DA mosie aan die parlement moet ondersteun. So dis die politieke komplikasie, maar as dit gaan oor die meriete van die saak, dink ek die twee partye gaan hoogs waarskynlik saamwerk om haar posisie tot 'n einde te bring. Prof, ek wil bitter graag hê dat ons moet verwys na die huidige situasie in Eswatini. Ja, Eswatini, die ou Swaziland, se situasie kom 'n baie lang pad. Dis die hoofrede daarvoor is dat Eswatini is een van die min voorbeelde in die wêreld deesdae wat 'n absolute monarg het, wat 'n absolute koning het. Dis nie 'n konstitusionele monargie soos wat mense het byvoorbeeld in Japan of in Thailand of baie van die Europese lande waar die monarg, die koning of koningin net 'n konstitusionele posisie inneem wat meer seremonieel van aard is terwyl die uitvoerende gesag deur 'n regering, 'n verkose regering uitgevoer word. Jy het bietjie vroeër byvoorbeeld verwys na die nuwe goewerneur-generaal in Kanada. Dit is 'n simboliese monargiese posisie, konstitusionele monargiese posisie. Wat die probleem in Eswatini is dat die koning en dis nie die huidige koning nie, dit kom 'n baie lank pad reeds, alle politieke partye verbied het. So in 'n groot mate is dit 'n autokratiese of selfs meer as 'n autokratiese stelsel wat daar bestaan, dat daar geen politieke aktiwiteite kan wees behalwe die party wat op die oomblik die regerende party is nie, en alle ander partye is verbied. Dit is alles in die situasie soos wat die ANC voor 1990 was. Vakbonde is net soveel word beperk, so daar is nie baie politieke ruimte om byvoorbeeld vakbonde te gebruik vir politieke doeleindes. So die politieke ruimte is net nie beskikbaar vir die grootste deel van die bevolking nie. En opposisiegroeperings is veral aktief binne werk vanuit Suid-Afrika om die situasie te probeer verander. Die komplikasie is dat die Suid-Afrikaanse ontwikkelingsgemeenskap wat nou hierby betrokke geraak het, werk op die basis van 'n senioriteitshierargie. En die koning is op die oomblik die mees senior staatshoof in die geheel van Suid-Afrika. So hy is omtrent binne die konteks van Suid-Afrika onantastbaar. Hierdie groepering gaan nie teen hom optree nie as gevolg van sy senioriteit, ongeag die feit dat hy 'n koning is. So die situasie is geblokkeer. Daar is nie 'n dialoog moontlikhede werklik wat ter sprake kan kom nie. En die gevolg is dat die interne oppositie spoel in 'n groot mate oor terug na Suid-Afrika toe. En dit maak die verhoudings tussen Suid-Afrika en Eswatini ook gecompliseerd, omdat hulle weet
die grootste gedeelte van die oppositie, baie dieselfde soos in Zimbabwe, is eintlik in Suid-Afrika gevestig. En dit beteken dat die Suid-Afrikaanse bedingingsmag in enige vorm van onderhandelings is as gevolg daarvan gekompromitteer. So die toekoms van Eswatini op hierdie stadium is hoogs onduidelik. Ek dink dit gaan die uitkoms van die onmiddellike uitkoms gaan wees dat dit waarskynlik onder druk gaan word deur die sekuriteitsmagte, maar dit gaan geen oplossing bied nie. Prof, ek wil afsluit met die Guptas en die rooi kennisgewings. Wat is prof se mening daaroor? Ja, ek dink dit is 'n stap vooruit. Dit is iets dat die verhouding tussen Suid-Afrika en die Verenigde Arabiese Emirate is gekompliseer. Weereens omdat die Verenigde Arabiese Emirate is nie 'n demokratiese bedeling. Daar word nie op 'n demokratiese wyse besluite geneem. Die media werk nie op 'n demokratiese manier. Is nie 'n onafhanklike media nie. So die Suid-Afrikaanse druk wat daar op hulle geplaas word, word nie eintlik ondersteun deur burgerlike instellings nie. Dit word nie ondersteun deur demokratiese prosesse nie. Terselfde tyd lyk dit asof die Guptas hulle self ingegrawe het in Dubai. Hulle in groot, baie naby beweeg het, amper tipe van, nie staatskaping nie, maar baie van die praktyke wat hulle in Suid-Afrika gedoen het, herhaal hulle self daar, wat beteken dat hulle eintlik vir hulle self beskerming gekoop het in Dubai. En daarom dink ek die uitleveringsproses ten spyte van wat nou besig is om plaas te vind by Interpol, en wat Interpol nou gesê het, is dat hulle is nog nie op die rooi lys nie, dis nog 'n proses wat besig is om plaas te vind, want hulle moet seker maak dat die optrede teen die Guptas nie polities gemotiveerd is nie, maar wel gebaseer is op kriminele aanklagte alleen, dat dit dan sal plaasvind. Maar wanneer dit gaan wees, en wanneer die een land soos die Verenigde Arabiese Emiraat hulle self gaan onderhewig beskou aan Interpol, dit sal ons moet sien. Ek is nie baie optimisties dat ons dit binnenkort gaan plaasvind nie. Wel, prof, ons hou dit met 'n valk oogdop en baie dankie vir prof se tyd en insig vanoggend. Ons waardeer dit. Baie dankie. Dit was dan professor Dirk Coetzee van die Departement Politieke Wetenskappe by Unisa. Kom ons gaan groen.